na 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 Vicky. Alles hier bang voor wat ze kunt en zelfs een beetje voor die punt. Het je voor wat de les geleerd en weet je dit een keer op keer. Hey, hey Vicky, hey Vicky, hey, jij wil graag zo van reis. Hey, hey Vicky, jij is Vicky, dat bij jou als kan wees. Na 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 Vicky. Die Vikings van Vlake het in Bulgarije die gulsige Magyarse koning oorwin en deur die verkoop van pelse wat hulle saamgebring het, baie geld verdien. Nou vaar hulle opwaarts in die Donau, in die richting van hulle vaderland, terug na Vlake. Ja manne, dit was weer een succesvolle vaart. Ek denk rechtig, dit was nogal die moeite weg. Was het een goeie prijs voor ons velle gekry. Sommar bij je geld. O ja, ons is nou van die rijkste mensen ter wereld. O! Wiggy, is jy dan nie blij nie oor twee raas ons weer by die huis, by jou maasje? Dat zal het ding wees as jaar van jou slim plannen vertel en ons met die skip die die lucht gevlieg het. Denk jy sy sal ons geloo? Ja. Ons was ook baie gelukkig gewees. As ons nie toevallig soveel vel aan boord gehad het nie, sou ons nie vir die Magyare kon wegvlieg nie, pa. Hulle is natuurlijk nou woedend vir ons. Wie weet of hulle ons nie dalk iewers voorlê nie? Nou wel, hulle kan ons maar voorlê. Maar ons het nie nou meer pelse nie, so ons kan nie meer een vleende skip bou nie. Ons hoef ook nie meer nie, my seun. Ek het ook een slag aan iets gedink en een klomp boomstompe saamgebring. Daarmee kan ons na die skip op die oeder oor die land rol. En buitendien as die skirke weer gaan... Dis reg, gaan kry hulle opstop, Rolfo. Dink maar liever aan die lekker koek wat jou ma seker al in die oond het. Waaroor breek ons een wiekie nou sy kop? Hulle is toch reeds op pad huis toe en Vlake is ook glad nie meer so ver nie. Maar hulle moes nog van die Donau in die oeder kom om in die Oostzee tot by Vlake te vaar. O, maar die wind waai vreselik. Waar kom het so skielik vandaan? Is het altyd so winderig hierso? Dis naaks, ek verstaan het ook nie. Pa, was mos al hier, het dit toe ook so gewaai? Nee, dit was altyd doodstil hier. Weet pa, wat denk ek? Ek sê vir pa, dis glad nie een gewone wind nie. Wat bedoel jy nou daarmee? Wind is toch wind? Ons word weer heeltemaal teruggedryf van waar ons vandaan kom. Manne, laat sak die anker! Anker, laat sak! Allee, nou moet jy vreselik oppas, dat jy nie daar... Hoe kom loop jy nou skielig achteruit, hè? Wat bedoel jy, ek het voor en toe geloop? Wat wees jou net weer hoe dom jy is? Hè? Nou ja, jy met jou bakbenen sal seker baie beter vaar. Natuurlijk. Kijk daar, wat is dit? Ons kan nie daar neerkom nie. Dit is een klomp hout. Nee, dit het met hoogwater uitgespoel. Vandag is waar een van jou domste dag. Denk jy dat die skielike wind en die klomp hout al iets met die skille Magyare te doen het? Ons moet dadelijk gaan uitvind. Hierdie wind waai dwars deur een mens. Hou net vast dat die wind jylle nie wegwaai nie. O, kyk daar, het lyk asof die wind van haar boaf kom. Ek gaan kyk wat daar aan gaan. Wees net voorzichtig. Help my, bose geeste, spooke! Daarboe is spooke, hulle blaas die wind by hulle bekke uit. Wat?
Spooke, kom kry hulle, dit is dadelik gaan kyk. Sien, wag, ek kom saam met julle. Kyk net. Daar's die spooke, dis groot blaasbalke. Soos spooke, kaptein. Wat lees jy soos spooke? En so wind sal ons die skip nooit oor die boomstompe gerol kry nie. Een ding is seker, die magjare is glad nie dom nie. Ek kry nog mangelontsteking van die wind. Hulle mens sal niks doen nie. Dink jy is my sterkpuntie. Nou sê my, Wiki, jy dink nou al meer as 'n uur lank. Wat se plan het jy? Ek weet nie of pa my glo nie, maar ek kon nou niks dink nie. Ey, dis jammer. Ek weet een ding, ons het van daar bo af gesien dat onder in die dal geen wind waai nie. Kan ons nie nader sluip tot daar nie? Nou weet ek, ek het ook daaraan gedink. Kon pa nie dalk sien waarvan die blaasbalke gemaak is nie? Natuurlik, van leer en hoop. Julle sien manne, so eenvoudig is dit. Ons sluip nader, skiet die leer met ons beide venters en die saak is gewonnen. Is dit so eenvoudig? Jy is vir niet bekommer, het sal werk, wat jou pa het en werk altyd. Jy moet na die leer van die blaasbalke mik. Ach, hoe vermetel nog een keer, manne, span die boog stijf. Soek skuiling, die pijle kom, blaas! Moenie so aansit nie, dit was nie so erg nie. Help! Help! Nou toe nou is dan ons eie pijle. Ons word door ons eie pijle geskiet, dis nou een wonderlijke idee. Ja, ek herken, my idee was nie veel werd nie. Dit was ook nie helemaal so sleg nie. Wat bedoel jy daarmee? Dink jy ek moet my deur ons eie pijle laat rondjaag? Hoekom het jy my nie vroeger gesê dat het jou nie pas nie, Chokkie? Wat? Bang! Ons het nog nooit een so sterk wind geskiet nie. Mens moet alles net eers uittoets en dan weet jy beter. Ja, jy is helemaal reg. Ek het 'n plan, ek weet. Manne, ons is gered. Ek weet presies wat ons gaan doen. Ek het stilletjies 'n nuwe wapen saamgebring. Kan ek dit nou maar uittoets asseblief, pa? 'N nuwe wapen? Regtig, Wiki? Nou goed, jy mag maar jy moet net versigtig wees daarmee. O ja. Maar Sakkie, jy sal my asseblief moet help met die wapen. Wie ek? Ach, maar natuurlijk ben die grootste graag. Sakkie, pas op dat jy nie die sakkie verloor nie. Nee, man. Sê my, Wiki, wat is nou eindelijk in hierdie sakkie? Het ek jou nog nie gesê nie? Ons moet gauw maak. Kom nou, sakkie. Kyk, daar is hulle. Ja, ek sien. Hai, dis julle.
Ons is baie vreedsame mense. Ons wil graag julle hoofman spreek. Ons hoofman? Jy bedoel seker ons kommandeur? Nou sê my net asseblief, wat is die verskil, hè? Daar's 'n groot verskil. Wie van die twee die meeste sê? Maar is toch seker van selfsprekend, nie waar nie? Wat klets julle so? Laat die mense nie weer aankom. Reg, kommandeur. Ons wens jy 'n wonderlike dag toe, ek en my vriend. Sê my liever wie julle is. U is seker die kommandeur nie waar nie? Vicky, hy is nie so slim nie. Hy is nie meer slim nie. Wat skree jy so? Oeh, dit is een groot. Jy het hopelijk nog nie veel met hulle gepraat nie. Nee, liewe vroukie. As die vrou mens inmeng, is daar een probleem? Wie is julle twee en wat soek julle twee by ons? U wil weet wat ons hier soek, skone dame. Ja, want het hang van julle antwoord af of julle levendig hier gaan uitkom of nee. My naam is Vicky en dit is my vriend Sakkie. Oh ja, ek is klein Sakkie, liewe my vriend. Rarig, ek hy is... Hy wil sê dat ek kommandeer Tola is en hy is haar wasklapie. Ek sien, dan is u die man en hy is u vrou, ne? Pas op wat jy daar sê, vermetelike. Nie, nou wie is dan... Wag, ek weet, daar die persoon is haar ouwe sister of dis die ouma? Tola is my man onnoosel. Oeh. Nou goed, weet ons het ook. Met haar sal die mens nie goed klaarkom. Hou op, fluister, waarom praat julle twee? Nee, niks nie. Ek het net gesê dat jy 'n oulike paartjie is. Nee. Ja, As julle van die Noorweers is, wat daar onder van die skip afkom, sê het liever nou en sê my dadelijk wat julle soek. Ek is Vicky die groot windmaker, mevrou die kommandeur. Ons het jou nie nodig nie. Ons maak reeds ons eie wind en ons het genoeg daarvan, soos julle kan sien. O ja, ons het al daar buitenkant gesien, maar dis net eenvoudige wind. Ons kan enige soort wind maak, sterk of swak wind. Wat bedoel jy? Ja, en dit is ook nie al nie. Ons kan rooi, blauw en geel wind maak. Nee, sê dit wel heen, liewe Sakkie. Wat, rooi, blauw en geel wind? Wonderlik, wys my dadelijk. Sit jy doodstil in nou jou mond? Ja, liewe vrou. En as jylle jylle monde te groot oop maak, is dit moeilikheid. Ons wil nie ons mond oop maak nie, ons wil wind maak, liewe mevrou. Jylle wil gek van my maak, jylle rondlopers. En ons moet ons net nie weer slaan. Hou jou mond, het ek gesê. Kyk in die Sakkie. Nee, sê my wat dan is. Die toverpoeier waarmee ons die wind maak. Dis toverpoeier, het jy gehoor? Gaan, sit! Ek sit reeds. Dis alles nonsens. O, ja, maar as dit waar is, is dit wonderlik. Jy moet nou jou smoel begin hou. Ons kan vir julle 'n klein proefnemingkie doen. Ja, ek dink dit is 'n goeie idee. Julle wil 'n proefneming doen? Ja, want u sal ons nooit glo voordat u dit nie met u eie oë gesien het nie. Nou toe, kan ons dan nou maar begin. Of u ons dan as windmakers wil aanstel, daaroor kan u later besluit. Nou goed dan, doen het maar, laat ek sien. Kyk, die wind het opgehou baai. Ek is seker ek sien dit weer daarbo. Ja, dit lyk so Sakkie op Vicky. Is julle seker? Ja, dit is my seun. Ha, julle gaan nou 'n ding sien. Ek is werklik nieuwsgierig om te sien wat nou hier gaan gebeur. Mag nie geduldig raak nie, want vir so 'n toerbrei moet 'n mens baie sorgvuldig voorberei. Hier moet alles baie gou-gou gaan, die woord geduld ken ek nie. Goed, geer in die bevel dat die deksels van die blaasbalke oopgemaak moet word. Luister, meneertjie, met wie dink jy praat jy miskien? Ai, ek kan my regtig nie kwalik neem nie. Weet jy, as windmaker het 'n mens so baie met toordry te doen, dat jy altyd 'n bietjie senuweeagtig is, mevrou. Senuweeagtig? Ek is ook partykeer. Maak die deksels van die blaasbalke oop en roer julle ratte. Sakkie, skiet die sakkie wat jy saamgebring het hierin. Nou ja, as jy so sê, doen ek dit, maar hoekom weet gaan mense? Ons moet nou die sakkies goed meng en alles in die blaasbak gooi. En bind aan jou sakdoek om, so dat daar niks in jou neus aan gaan nie. Goed, dit kan ek verstaan. Maar sê my, kan jy rarig bind maak? Is jy laf, natuurlijk nie. En die story oor die kleure was ook nie... Ja, mama, niks sê. Wat klits jylle so? Begin nou dadelijk jylle toorderij. Of is jylle twee bezig om een of ander slim streek uit te ding? O nee, dit is net ons toverwoorde. Toverwoorde? As die sandjies binne is, dan begin die bonte wind. Wat sien jy daar? Eers word het rooi en dan word het blauw. Zo verder. Hoe gaan dit verder? En daar bij die bonte kind. Geel en groen en blauw en geel en groen. Gaan aan, sing enig iets, maak nie saak. Reg, ja.
Blauwe wind en nog een rooie sterftie is sy dooi, achter sal haar ouwe lach. Meester, het bord wint, ek kan dit sien. Nou een rukkie, niks wat flap nie, eers die slag die hande klap. Kijk nou net jou groot roeiton, kom die wind, dan is dit gebon. En hoe sal jou ouwe lach, want dan sal jou niks verkaan. Nie gek wees nie, sy verstaan in elke woord. En nou ja, goed, ek sal nie weer nie, dis nou genoeg. Wat vang die twee aan, hulle dans nie daarom? Jy is reg, ek wonder wat gaan gebeur. Ach wel, daar kan nie eens veel gebeur as sakkie by jy sien. As ons nou die goed ingooi, sien julle iets wat nooit Pas op, dat jy nie afval nie. Wat staan julle nou daar rond? Ek wil dadelijk my wind hê. Ja, natuurlijk. Ons is by die laaste toverwoorde, mevrou. Blauwe winde en nog rooi. Sterf die dikke, is sy dooi. Ach, dan sal haar ou man lag. So ja, ons is klaar en nou gaan julle een ding sien. Dis reg, ons wind is 3 keer so sterk soos julle sin. Goed, as jy nou vir die manne sê om te begin pomp, dan sien jy die beloofde wind. As het nie 3 keer so sterk soos ons in een bond is, dan sal jylle ding sien, dit beloof ek jylle. Pomp die blaasbalke, manne! Hey, Wiki, goed en rarig, die wind sal 3 keer sterker wees. Wacht nie, jy het nog nooit so iets gesien nie, geloof my. Wat kom nou daaruit? Ek dacht jylle sê, dit gaan bondwinde wees, maar daar kom net witgoeders uit. Sien jylle manne? Ons moet die poeier ingooi, so dat jylle nie verkoue kry van die sterk wind nie. Dink jy, nog steeds het gaan werk, Wiki? Wat een vraag, dat het dan reeds begin? Die simpel ou poeier beindruk my nou glad nie, ek wil dadelijk my wind hê. Dit was omtrent een gesnork en gesnuif wat oor die velde weer galm het. Die magyare het genies en gehyg dat hulle helms gebewe het. Die slimste Wiki het al die tyd niespoeier in die blaasbalke gegooi. En in die ouwerkie wat Sakkie gedra het, was daar ook nog 'n ander poeier. Ek sal liever my sambreel. Julle weet natuurlijk lank al dat daar jeukpoeier in die tweede sakkie was. Die arme magyare wens allemaal dat hulle in plaas van 10-100 vingers gehad het om hulle beter te kan krap. Zwaard soek. Harry touwe, goed vast, mannen, trek!
Kan maken. Dat is je lang gevangen. Dat was niet meer wind voor ons, wind meer en niet. En ek is jammer, maar als jullie ons dan met de verkeerde keer was die blaasbalken nou nog heel. Tot ziens, oma. Wat oma, ek is nog zo jong soos een hennekie. Ja. Keer hulle voor, manne. Vang hulle, vang hulle. Ja, goed. Ja. Kom weg, die twee fabel. Ek kan nou net bars van die voeten. Oh, mijn man is op die krap mij, krap mij. Ik zie je nooit meer met de pantoffel slaan. Ik krap mij, krap mij. Wel, als ik jou maar zo een beetje krap, hè. Krap mij, krap mij, te vliegen. Krap mij, krap mij. Die mensen van Vlak is al vier meer dan op die slipstuk lang. Oeh, dat jik. Oeh, oeh, la la la. Is het lekker, Fakkie, hè? Oeh, dat is wonderlijk. Ik denk niet eens, maar die poeier is zo jukkie. Waarvan dan anders jouw gemene vijf? Waar was je gewas, hè? Vernietelijk. Ha, zip!